Nou die die baap vir hulle vir my die TV gebring het. Ek het een gehad, maar hy is so vaal, ek kan niks op hom sien nie. Nou toe hulle my vir my hierdie een gekom insit. Nou hierdie een is mooi helder, ek kan alles sien, ek kan alles hoor. Ja, die kinders is, hulle is tevrede, hulle is blij vir hierdie TV. Ek sê vir hulle baie dankie, ek is baie blij. En hulle dit in my gedoen het. Ek sê, ek is baie blij en ek is sê dankbaar vir dit. Dankie, dankie. Okay, goed. Okay, so good to see you. Ek het 'n projek gedoen vir DTT. Dit was 'n besonder goeie projek wat ek gedoen het. Ons het 'n training gedoen vir 'n week. Daarna het ons mos nou ons sertifikate gekry. En wat my droom nou is, om Kuimoese mense te help, het ons 'n TV gehad, wat al die spikkels op gehad het. Dit het altyd die blur gewys. Maar, deur die koude wat nou geïnstalleer word, gaan die mense bereid die TV sien, die beeld gaan skoon en netjies wees. En die snow wat het altyd op die TV gewys het, dit gaan veeg wees en al die.